Ons wil graag vandag vir julle bekendstel aan Food Packers se uitgebreide fasiliteite, kapasiteite, die sonplaas al buite. Hy is al klaar weer besig om foto gemaak te word. Die houkamers aan die kant, die koelkamers met die mobile racking. Hier was niks 30 jaar terug. En met die boorde wat gevestig is by Sandrivier, is hierdie fasiliteit aanvanklik gevestig om Sandrivier se produkte kon hanteer. Maar soos my pa mos nou maar is, jy bou 'n bietjie groter, net vir ingeval. Ons is bevoorreg om dit te kan doen. En as ek nou kyk wat hier gedoen is in hierdie kort tydjie, en nou praat ek van 'n kort tydjie, dit is skrikwekkend wat hierdie ouens hier gedoen het met die masjiene uit te haal en nuwe masjiene in te sit. Ons nog laas jaar het ons hierdie koelkamer hier langs aan 4 verdiepings hoog gemaak. En nou het hulle hierdie geleentheid om hierdie fasiliteit se masjiene te vervang is aangegryp, dis gedoen. Baie dankie aan elkeen. Elke verbetering en elke vergroting en elke opgradering was doelmatig gewees om die beste moontlike fasiliteit te skep vir ons eie produk, maar ook vir buite kliënte se produk. Die sonplaas is nie net daar omdat Eskom wisselvallige krag hier bedien nie. Ons kyk verby ons eie persoonlike behoefte hierso om net die verkoeling aan die gang te hou en ons kyk vorentoe. Ons fokus op groen energie, sustainability. Pakhuis soos hierdie is 'n vertoonvenster waarin kliënte kan sien waar produk gepak word, waarin hulle gemoedsrus moet hê en waarin produkveiligheid, voedselsekerheid, voedselvermorsing, optimale energiebesparing, alles saamkom om 'n produk van wêreldklas gehalte vir 'n kliënt te lewer. Ek is baie, baie trots dat wat die bestuur hier bereik het. Want as jy my hand daarin is baie min. Want die bestuur het gemaak werk wat hierso gemaak werk is. Hulle het die projek gevat om suksesvol gedryf en ek dink dit gaan suksesvol werk ook. Want hulle het dit gedoen en hulle weet wat hulle doen. Het is baie opwindend om al hierdie nuwe tegnologie staan te maak. Ek staan vanaand baie trots hierso. Ons het nou 10 jaar aangekom en ons het nou op 'n punt gekom wat ons tegnologie 'n bietjie aangespreek het. Nou is ons kompeterend met enige van die beste pakstore in die wêreld. Ons het 'n gesegde wat sê dit maak nie jou jet pilot nie. Wat dit beteken is, ja, jy het iets spesiaal vermag, jy het iets goed gedoen, maar bly nederig. Hou aan leer, hou aan verbeter.